Net 'n bietjie inligting vir jou om te jou verduidelik wat is digitale bemarking. As jy 'n telefoon in jou hand vashou, is dit 'n digitale produk. Ek is Pieter. Nou met daai digitale produk, as jy kos bestel aanlyn, dan doen jy alreeds digitale bestelling van 'n digitale produk. As jy byvoorbeeld 6060 gebruik, dan gebruik jy 'n digitale produk om dit te kan doen. My alarm van my huis word aan en af gesit deur my foon. Ek gebruik 'n app om dit te doen. Jy kan kom inloer in ons skool app wat vir jou meer leer hoe om digitale bemarking te doen. Jy kry 7 dae wat jy kans kry om 'n bietjie daarna te kyk voor jy nodig het om te betaal. As jy nie wil nie, kan jy uitgaan. Jy kan kom vanaand kyk hoe doen jy digitale bemarking faceless, wat jy byvoorbeeld net met video's en fotootjies iets kan opsit. Dit is baie maklik om sulke goed te kom doen. En met digitale bemarking leer jy die goed hoe om dit te kan doen. Jy gaan klasse kry, byvoorbeeld soos Canva en al daai goed, kry jy aanlyn by jou huis in jou taal opleiding. As jy meer wil weet, sê vir my info daar in die comments of WhatsApp vir my. My nommer is hier langs die groen kolletjie. Baie dankie. Lekker dag. Pieter is uit.